Ek kry baie die vraag, kan ek stretch lap gebruik as my patroon geweefde lap aanbeveel? Dit gaan nie in alle gevalle werk nie, maar vir 'n top soos die een wat ek hier maak, werk dit perfek. My patroon het geweefde lap aanbeveel, maar ek het besluit om hierdie stretch t-shirting te gebruik, omdat ek dit het en ek weet hy gaan mooi sag drapeer. Omdat ek t-shirting gaan gebruik, het ek nou nie die agterste naad nodig nie, so die agternaad word nou ingevou. Ek hou ook nie van die lang punt wat hierdie patroon agter maak nie, so die lang punt word ook nou ingevou, sodat hy nou net reguit gaan wees onder.